Eendag gaan my kids onthou dat ek daar was en nie heeltyd by die werk was nie. En dis een van die redes hoekom ek besluit het om dinge anders te doen. Ek was moeg daarvoor om te werk vir iemand anders sodat hulle drome kan waar word. Ek was op soek na iets, ekskuus, wat ek myne kon noem. Weet wat ek myne kan maak. Iets wat vir my tyd en finansiële vryheid kan gee, waar ek nie hoef te kies tussen die twee nie. Dis toe waar die aanlyn bemarking in die prentjie gekom het. En dit het alles verander. Iets wat ek van die huis af kan doen, op my eie tyd, met net my foon, wifi en 'n baie, baie spesiale program. En nou het ek consistent cashflow en ek kan daar wees vir my kinders. As jy ook moeg is, gatvol is vir net oorleef, dan los my die woord ja of WhatsApp my. My nommer is net hier langs my TikTok naam. En ek wys jou bitter graag hoe ek dit doen.